Ons gaan nou begin om in diepte studie te kyk na die drie wydingsoffers. Nou, die drie wydingsoffers, soos ons het vind in Leviticus hoofstuk 1, 2 en 3, ken ons as die brandoffer, die spysoffer en die dankoffer. Hierdie drie wydingsoffers weerspieël Christus hoofsaaklik as 'n lieflike geur aan die Here. Die eerste een wat ons van lees, dit is nou van die drie wydingsoffers in Leviticus hoofstuk 1, is die brandoffer. En in die brandoffer vind ons die volgende. Dit was 'n vuuroffer van lieflike geur aan die Here, soos wat u lees in vers 9. Leviticus 1 vers 9. Die einde sê 'n vuuroffer, hierdie brandoffer van lieflike geur aan die Here. Vers 13. 'n Brandoffer is dit, 'n vuuroffer van lieflike geur aan die Here. En weer in vers 17, 'n brandoffer is dit, 'n vuuroffer van lieflike geur aan die Here. So 3 maal in Leviticus 1 by die brandoffer word vir ons duidelik uitgespel, is dit 'n lieflike geur aan die Here. So hierdie persoon wat hierdie offer bring, hy het gekom vir aanneming as 'n aanbidder en nie as een wat sy sonde skuld kom betaal nie. En natuurlik, uit hoofde van die Nuwe Testament weet ons, dat die brandoffer dui natuurlik op Christus as 'n lieflike geur, want dit staan mos so in Efesiërs hoofstuk 5, waar ons in vers 2 lees, dat Christus het homself aan God geoffer as 'n lieflike geur. Daar staan, wandel in liefde, soos Christus ons lief gehad het, en hom vir ons oorgegee het as 'n gawe en offer aan God tot 'n lieflike geur. So in die brandoffer van lieflike geur wat op Christus wys, sien ons hom nie as die een wat ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra het nie, maar as volmaakte mens wat homself aan God geoffer het sodat ons op grond van ons vereenselwiging met Christus tot die Vader kan kom as aanbidder en ook so ontvang kan word. Dit word nou mooi verduidelik in Efesiërs 2:18. Daar staan geskrywe, want deur hom, Christus, het ons albei die toegang deur een gees tot die Vader. Deur hom, Christus, en sy lieflike geuroffer wat hy gebring het, kan ons nou deur daardie offer en deur die gees tot die Vader gaan. Daarom sal hy ook in vers 12 lees, van Efesiërs 3, in wie ons die, in Efesiërs hoofstuk 3 vers 12, in wie ons die vrymoedigheid en die toegang het, met vertroue deur die geloof in hom. So hy lees twee keer toegang, in hoofstuk 2 vers 18, toegang, hoofstuk 3 vers 12, toegang. So wat gebeur het? Christus as lieflike geur, maak dit vir ons moontlik, dat ons nou toegang tot die Vader het. So daar die vuuroffer, die brandoffer, was ten eerste, 'n lieflike geur aan die Here. Die tweede aspek van die brandoffer, dit was 'n vuuroffer van welgevalle voor die aangesig van die Here. Want in Leviticus hoofstuk 1 vers 3 lees ons, en hy moet dit bring sodat hy welgevalle voor die aangesig van die Here kan vind. Dis nou Leviticus 1:3, sodat hy welgevalle voor die aangesig van die Here kan vind. So Christus as die brandoffer maak dit vir ons moontlik, want hy was die vuuroffer, die een wat sy lewe gegee het aan die kruis, as 'n lieflike geur aan die Here. Hy het dit aan God gebring homself, sodat God nou ons kan ontvang deur die offer wat hy vir ons verseker het. En nou kry ons welgevalle, dit wil sê aanvaarding voor die aangesig van die Here. Jy moet verstaan, God aanvaar jou in sy teenwoordigheid. God ontvang jou in sy teenwoordigheid. Hoekom? Want Christus is die lieflike geur, die welgevallige offer aan die Here. So as brandoffer, 'n Christus, en is hy die een wat die mens se plek inneem voor God, wat vir ons die weg gebaan het, sodat ons nou deur hom, deur die offer wat hy gebring het, deur die Vader aanvaar kan word. So hy het homself geoffer, homself aangebied vir aanneming tot die Vader. En die mens onder die wet kon nie die wet hou nie.
Hy kon nie aan God die offer bring wat vir God welgevallig is nie. Maar in Christus is God versoen of tevrede gestel, dat sonde na wense gestraf is. En nou kan hy ons in Christus ontvang. So, wat wonderlik is van die brandoffer, is dat dit was 'n lieflike geur aan die offer, dit het 'n welgevalle voor die aangesig van die Here gebring, en dan was dit ook 'n vuuroffer van lewe geoffer op die altaar, want die brandoffer moes lewendig en sonder gebrek wees. In vers 3, as sy offer 'n brandoffer is van beeste, moet dit 'n bul sonder gebrek wees wat hy bring. So, Christus as die brandoffer in die gestalte van die mens, om die wil van God te doen, was sonder sonde. Daar was geen gebrek in hom. Daar is in sy mond geen skuld nie. In sy volkome geregtigheid het Christus vir ons die vereiste van God nagekom, soos dat ons lees in Hebreërs 9:14, nê, want daar staan, dat hy homself deur die ewige gees aan God sonder smet geoffer het. So, God het hom aanvaar, as 'n lewe wat geoffer was op die altaar, en nou vra Paulus vir die Nuwe Testamentse gelowiges, vir my en jou vandag, hy sê, in Romeine 12 vers 1, ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferminge van God, dat julle jou liggame stel as 'n lewende, heilige, aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst. 'N lewende, heilige, welgevallige offer, ons liggaam. En wat Paulus' standpunt is, Christus het sy liggaam gegee, en God wil hy ons met ook ons liggaam tot sy beskikking stel. Ook ons verstand in ons hele hart, alles daarmee saam. So met Christus se lewe in ons, dis mos Galasiërs 2:20, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my, word ons ook in staat gestel om onsself as 'n lewende offer sonder gebrek aan God te stel, deurdat ek gee my liggaam vir die Here, ek gee my hart, ek gee my lewe. En dan was daar 'n vierde en 'n laaste gedagte wat ek onder jou wil bring, rondom die vuuroffer, die brandoffer. En dit is waar ons in vers 9 lees, dat die brandoffer moes in sy geheel op die altaar verbrand word. Onthou, ons het gesê dat die vuuroffer, hierdie brandoffer wat gebring word, was 'n lieflike geur. Dit was ook 'n offer van welgevalle. Dit is die aanduiding van 'n lewe wat geoffer word, die dier het gesterf. Maar hier staan ook in vers 9, maar die binnengoed en die poorte met, want hy met water was, en die priester moet dit alles op die altaar in die brand steek as brandoffer. 'N vuuroffer van lieflike geur aan die Here. Wat ons hier sien is, die vuuroffer, hierdie brandoffer, moes geheel en al op die altaar verbrand word. Die kop wys op die gedagte wêreld, die vet spreek van algemene gesondheid en lewenskragtigheid, en die binnegoed spreek van emosionele aandoenings, die pote spreek van 'n lewenswandel en 'n gedrag. Alles wat Jesus in woord en daad gedoen het, het hy vir God gedoen, en nooit sy eie belange of begeertes nagestreef nie. En die Here verwag van ons as sy kinders, dat ons om met ons hele hart, met ons hele verstand, met alles wat binne in ons is, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand en met al jou krag. Matteus 22. In ons hele lewenswandel moet ons aan hom oorgegee wees, want die brandoffer was totaal en geheel verbrand op die altaar. As ek dit nou kan saamvat, kan ons eintlik sê dat die persoon in hierdie eerste wydingsoffer, hierdie brandoffer van Levitikus 1, die persoon in sy brandoffer, dit is in Christus, na God toe kom as aanbidder, wat homself tot tevredenheid van God stel vir aanvaarding, omdat hy hom volkome aan God toegewy het. En so vervul hy die wet van God in Markus 12 vers 30, wat sê, jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart, uit jou hele siel, uit jou hele verstand en uit jou hele krag. Wanneer u en ek ons skrede na God toe wend, wanneer ons na die Here toe gaan, dan kom ek nie in my eie naam. Ek kom in die naam van Jesus Christus, die een wie die brandoffer was, die een wat die volmaakte offer aan God gebring het as 'n lieflike geur, 'n welgevallige offer, totaal geoffer, geheel en al op die altaar, hy het sy lewe gegee. So ek kom in daardie offer na God toe, die volmaakte offer wat Christus Jesus volbring het. So in hom het u en ek 'n offer wat God waarlik aanvaar het. En dan die tweede van die wydingsoffers is die spysoffer. En hierdie spysoffer
anders as die brandoffer. Daar is 'n verskil, want in die brandoffer soek die persoon aanvaarding by God, as hy kom as 'n lieflike geur. Terwyl in die spysoffer kom daar, die gesindheid daar gaan oor hulde en dankbaarheid. Alles wat ek het, behoort aan die Here. En die verskil hier is, in die spysoffer, die tweede wydingsoffer, en dis nou Levitikus hoofstuk 2, hierdie offer is die enigste een van die vyf offers, wat bloedloos is. Dit wys dus gevolglik nie op Christus se dood nie, maar wel op sy volmaakte lewe en karakter, ten tyde van sy aardse lewensomwandeling. En die spysoffer spreek dan van Christus, wat homself as spys aan God geoffer het. En wat baie noukeurig opgelet moet word in die spysoffer. Dit het bestaan uit fynmeel, daar was olie opgegiet, wierook moes bygevoeg word, sout moes bygevoeg word, geen suurdeeg mag daar geenesins daarby gevind word nie. En 'n gedeelte van die spysoffer moes ook geëet word. So hier is 'n paar baie interessante dinge rondom die spysoffer. Nou as jy tyd het en jy kan deur Levitikus hoofstuk 2 deurlees. En ek kan dit maar net aanraak, want as ek elke hoofstuk moet deurlees, dan gaan 3/4 van my tyd om wees net om die hoofstuk vir u deur te lees. So ek het nie nou tyd wanneer ek met jou oor die brandoffer praat en die spysoffer praat en die dankoffer en die sondoffer en die skuldoffer om al 5 te lees, want dan moet ek 7 hoofstukke lees. Wat beteken daar sal geen tyd wees nie. So u kan self rustig die hoofstuk gaan lees. So ek gee vir die hoofstuk, die spysoffer hoofstuk 2 van Levitikus. Nou, dit het bestaan uit fyn meel, vers 7, dit kan ek vir jou lees, en as 'n spysoffer uit die pan jou offer is, moet dit van fyn meel met olie berei word. Nou wat die fyn meel betref, is daar geen ongelykheid nie, al die meel is ewe fyn gemaal, en dit spreek van die volmaakte gebalanseerde menslikheid van ons Here Jesus Christus. Hy was, soos ons lees in Hebreërs 7:26, heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskei van die sondaars. Daarom kon die mens met reg van hom getuig, soos in Markus 7 vers 37, hy het alles goed gedoen. En as sondige mense, kan dit nie van ons gesê word nie, maar ons is wel tot alles in staat, deur Christus wat ons die krag gee. Of soos ons Filippense lees, dit is God wat in ons werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehaag. Behalwe dat het uit fynmeel bestaan het, moes daar ook olie op gegiet word, want ons lees 2 keer, ons lees ook in vers 1, en hy moet olie op die offer van fynmeel giet. Nou, die fynmeel wys op die heilandse volmaakte mensheid, die olie dui op die fynmeel wat gegiet moes word, spreek van die Heilige Gees waarmee Jesus Christus gesalf is, toe God hom as mens voorberei het vir die offer, wat hy vir ons sou bring, vir sy openbare bediening, soos ons lees in Matteus 3 vers 16, dat God hom gesalf het met die Heilige Gees, want die Heilige Gees op hom neergedaal. Nou lees ons ook in Handelinge 10 vers 38, God het hom gesalf met die Heilige Gees en met krag, en het die land deurgegaan, goed gedoen en almal genees. En soos Jesus terug sê, soos u my gestuur het in die wêreld, so stuur ek hulle ook in die wêreld. En so wat Christus van ons verwag is, hy is gesalf met die Gees om te kom bedien, en hy het ook vir ons sy Gees gegee, sodat ons ook kan bedien. Behalwe dat die spysoffer bestaan het uit fyn meel, en olie bygevoeg moes word, was ook wierook daarby gevoeg. In vers 1 lees ons, hy moet ook, nie net olie nie, maar hy moet ook wierook daarby voeg. Dis nou Levitikus 2 vers 1. Wierook is 'n soort gom met 'n soet reuk. En die volle geur word eers verkry, wanneer die wierook aan die brand gesteek word. En dit natuurlik verteenwoordig Christus se lewensverhouding met sy Vader, want hy sê, ek doen wat hom altyd welgevallig is. En soos hy sê, my voedsel is om die wil te doen van hom wat my gestuur het. Alles wat Christus gedoen en gesê het, het opgegaan, soos ons vroeër gesê het in Efesiërs 5 vers 2, as 'n offer aan God tot 'n lieflike geur. En dat sout bygevoeg was, sout is 'n bewaarmiddel teen verrotting. En daarom lees ons ook die Bybel sê in Kolossense 4 vers 6, laat julle woord altyd aangenaam wees, met sout besprinkel. En ons weet, dat Christus,
wat homself aan God gegee het, dat die heilandse woorde was altyd vol genade en heil vir die siel wat het aangehoor het. Daarom kon Jesus sê, die woorde wat ek tot julle spreek, die woorde wat ek tot julle spreek, hierdie woorde is gees en is lewe. Johannes 6 vers 63. So die aanvaarding van Christusse woord sal die verderwing van sonde in die lewe van die gelowige teewerk, hom daarvan red en ook bewaar. As gevolg hiervan skryf Paulus in Kolossense 3:16, laat die woord van Christus ryklik in julle woon. So die Here wil hê dat soos wat hy sy woord vir ons gegee het en dit die sout is, so is ons dan ook die sout van hierdie wêreld om die woord van die Here vir mense te gee. Dat daar was ook geen suurdeeg of heuning in die spysoffer nie. Vers 11 sê, dat daar mag geen suurdeeg, die geen spysoffer wat aan die Here gebring word, mag van iets wat ingesuur is, berei word nie. Want van geen suurdeeg of heuning mag jylle vir die Here 'n vuuroffer aan die brand steek nie. Die suurdeeg op sigself veroorsaak en bring verderwing, en dit is ook die simbool van 'n valse leer, ook van sonde, en dis meer, soos wat jy dit nou maar kan voorheen geluister toe ek het met jy gedeel het, die uitsluiting van suurdeeg uit die spysoffer is nie alleen 'n getuienis dat Christus sondeloos in woord en daad is nie, maar dat hy geen sonde in sy menslike natuur gehad het nie. En waarom word daar dan gesê dat daar mag geen heuning wees nie? Heuning word hier saam met suurdeeg genoem, en dit spreek dus ook van sonde, maar net in 'n ander vorm. As suurdeeg op die daad sondes wys, dan spreek heuning van die natuurlike begeertes, soos ons lees in 2 Timoteus 3 vers 4, liefhebbers van genot, want een of ander tyd sal heuning suur word. So sal die genot van sonde, Hebreërs 11 vers 25, ook later verander in die suur van die lewe. En hierdie spysoffer, 'n gedeelte, moes geëet word, volgens Levitikus 6 vers 14 tot 16, en so het Christus homself as die volmaakte offer aan die kruis gegee as die spys van die gelowiges, want hy het sy vlees gegee, sê hy vir ons in Johannes 6 vers 51 en 3, want ek gee my vlees vir julle. Nou wat beteken dit as hy sê, wat is vlees? Dit is die stoffelike kant van persoonlikheid. Wat is bloed? Dit is weer die element van lewe in die liggaam. Vlees sonder bloed is geen persoonlikheid nie, maar vlees met bloed of lewe konstitueer tog persoonlikheid. Dus, om die vlees en die bloed van die Here Jesus te eet en te drink, beteken eenvoudig om sy persoonlikheid en lewe deur geloofstoeëning en wedergeboorte deelagtig te word. Dis toch wat ons tog moet sou lees in 1 Johannes 5 vers 11 en 12. En dit is die getuienis dat God ons die ewige lewe gegee het. En die lewe is in sy seun. Hy wat die seun het, het die lewe. Wie die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. Nou, baie duidelik, die vraag is, het een ek Christus Jesus in ons lewe? As ek Jesus Christus in my lewe het, is hy my brandoffer. Dan is hy ook nie net my brandoffer as wydingsoffer nie, maar hy is ook my spysoffer. Want hy het homself aan God gegee. 'N teks wat vir my ontsettend belangrik is, wat hierdie hele saak altyd vir my so mooi oopbreek, is in Hebreërs hoofstuk 10, wanneer daar gesê word, ja, luister mooi, vanaf vers 5, daarom sê hy as hy in die wêreld inkom, slagoffer en spysoffer wou u nie hê nie, maar u het vir my 'n liggaam berei. Brandoffers en sondoffers het u nie behaag nie. Toe het ek gesê, kyk ek kom, in die boekrol is het van my geskrywe, om u wil te doen, o God. Nadat hy hierbo gespreek het, slagoffer en spysoffer en brandoffers en sondoffers wou u nie hê, wat volgens die wet geoffer word, het hy daarna gesê, kyk ek kom om u wil te doen o God, hy neem die eerste weg om die tweede te stel, deur hierdie wil is ons geheilig deur die offer van die liggaam van Jesus Christus net eenmaal. Vers 14, want deur een offer het hy vir altyd volmaak die wat geheilig word. So hier kan een ek sien, dat Jesus Christus was nie net die wydingsoffer, die brandoffer en die spysoffer en die gepaardgaande dankoffer nie, ook die sondoffer, ook die skuldoffer, al vyf hierdie offers is in Christus inbegrepe, want onthou in die offers was diere bloed toch, diere wat gestryf het, sy bloed wat gevloei het, was kon net sonde bedek het, maar Christus het het weggeneem, en in die spysoffer sien ons Christus se lewe soos wat hy op aarde geleef het,
en so het hy hom vir God gegee, so moet ek ook in my lewe my aan die Here wy, om aan die Here te behoort. Ons moet dus voortdurend elke dag die Here Jesus in sy woord bepeins, en so toelaat, dat die Heilige Gees in ons Christus se natuur gesindheid tot stand bring, soos wat ons lees in Galasiërs 4:19, totdat Christus in julle gestalte verkry. En soos Efesiërs 4:13 sê, en ons opgroei tot die mate van die volle grootte van Christus.